Ek is Hennie Geldnys. Ek is van Koringplaas, Riversdal. En ons boer met skape. Ons primêre besigheid is skaapboerdery. En ons het 'n gemengde boerdery van graan en wisselboustelsels. 'N Groter meerderheid van ons skape werk ons met kruisingsoeie. En dan het ons weer 'n groot suiwerkant ook. En ons is baie lief vir ons merino skape. Ons het hoofsaaklik het ons 4 lamseisoene in 'n jaar. Die lam by boost afdeling en dan die liquidized energy booster wat ons dan 50-50 meng. Ook so op aangewings. En dan dit is by geboorte gee ons daai lammetjies dan plus minus 5 mil in. En dan gee ons die oeye, al ons oeye kry voor lam en voor paar die groot skaapse by boost skaap en bok daai ene. By ons groot skape is ons voordele van byboost dat ons oeye vat definitief 'n 5% na 10% toe beter. Ons oeye het definitief die tweelingfaktor het ook opgetel. By die lammers is groter by geboorte. Hulle groei definitief vinniger. Ons was in 'n vierde seisoen van droogte. Ons was besig om lammers te sny en ons kos was op en Ek het nie geweet waarna toe om te gaan met my diere nie en ek en my vrou het net besluit ons speen die skape en of ons speen die lammers en hulle was die jongstes was 4 weke oud, die oudstes was so 6 en 'n half weke oud en ja, die mense het vir my gesê ek is nie reg nie, maar dis daai lammetjies wat ons nou gaan bemark en hulle is basies soos ek net al gesê het, hulle is 3 en 'n half maande oud en hulle wil ek amper sê weeg gemiddeld van 28 na 32 kg toe. So ons is baie in ons noppies met dit en dit moet definitief aan iets toegeskryf word.